Vader, U is goed. Wow, dank je voor vanavond. Dank je dat ons net U kon loof en kon prijs met muziek en met zang. Dank je dat ons kan bewust raak van U teenwoordigheid. Daar is duisende redes hoekom ons kan sing en U naam groot maak en U eer en U loof en U prijs. U is waarde. Daar is niemand soos U nie. Niemand kan een vergelijking met U deurstaan nie. U was daar toe alles begin het en U sal daar wees wanneer alles eindig. Dankie dat ons die voorreg het om U te kan aanbid en U te ken deur Jesus Christus. Seën vanaand. Breek die woord van ons oop. Maak goed in ons harte los. Wys vir ons spesifieke goed deur die Gees. Wat U wil hê ons moet doen en wat ons moet ophou doen om U beter te kan volg. Ek eer en ek prys U. Amen. As jy jou Bybel het, kan jy oopmaak by Galasiërs 6. Galasiërs is 'n boek in die Nuwe Testament. Dis 'n brief wat Paulus geskryf het. Ons gaan bietjie daarna kyk. So jy kan na Galasiërs 6 toe blaai. En ons het laas week het ons begin met 'n nuwe reeks met die naam Christen Ongelowiges. Nou die twee woorde pas half nie by mekaar nie. Christen en ongelowige is half teenpole. Maar die hele hart van hierdie ding wat ons gesê het wat 'n Christen ongelowige is basies iemand wat glo, iemand wat sê hy glo, iemand wat die waarheid weet, maar as jy sy lewe sou kyk en as jy kyk hoe hy lewe en hoe hy optree en hoe hy reageer, dan is die natuurlike afleiding wat jy moet maak dat hy 'n ongelowige is. Hy sê al die regte dinge, hy lyk die regte dinge, hy ryk soos 'n Christen, maar op die ou einde hoe hy optree is nie soos wat God wil hê nie. Dit is nie soos die Bybel sê nie, dit is 'n ongelowige, en ons het daarna gekyk, en laas week die kern van die boodskap was, dit gaan oor my, en ek wat op die troon is, en dat Jesus is nie eintlik center stage van my lewe nie. Nou vanaand se tema, in hierdie reeks, gaan oor geen verandering nie, en dan gaan dit alles verduidelik, wat gaan oor die konsep, dat daar is geen verandering in my lewe nie. Ek persoonlik dink, dis onmoontlik om Jesus te volg, en nie te verander nie. Dis onmoontlik. Dis onmoontlik om Jesus Here van jou lewe te hê, in beheer van jou lewe te hê, hom te volg, te doen wat hy wil en jou lewe bly presies dieselfde. Jy dink dieselfde, reageer dieselfde, jy doen al die goeders dieselfde. Ek dink dis onmoontlik. En dan moet ek die vraag vra, as jy sê ja, jy glo, maar daar's niks verandering wat gebeur oor jare nie, volg jy hom regtig? Want Jesus het sê vir sy disippels, volg my en ek sal julle iets maak. Hy het wil sê, volg my en ek sal julle vissers van mense maak. Die Bybel sê dat deur sy gees verander hy ons om meer en meer soos Jesus te word. Dis iets wat hy doen. Dit is normaal as jy die Bybel lees en jy lees van hierdie ouens in die Bybel, dit is heeltemal normaal om te verander en te groei. Dis onmoontlik om te groei sonder om te verander. Dis onmoontlik. En dis waaroor die hart van vanaand gaan. Nou, toe ek 'n tiener was, daar's twee lesse wat my ma in my ingedring het. Die eerste ene was, wat jy begin, sal jy klaarmaak. Nou, ek weet baie van julle se ouers is ja, wat jy begin met jy klaarmaak, maar dan ergens dan voel jy hulle en dan maak jy nie klaar nie. My ma was nie dieselfde nie. So jy kies mos nou vakke hier graad 9, en dan gaan jy die volgende 3 jaar, en nou moet jy half die regte vakke kies in jou onkunde, vir een dag, so dat jy kan geswat wat jy wil swat, en as jy verkeerde vakke het, dan is jy geskroef. So nou moet jy sekere vakke maak, en op daai stadium van my lewe, ek weet nie wat ek eintlik wil word nie, ek dink soos miskien siviele ingenieur, of miskien rekenmeester, so ek het nou die gewone 6 vakke, en toe besluit ek, maar ek gaan aardrykskunde, ek weet nie wat is die nuwe naam van aardrykskunde nie, gaan ek vat, net vir 'n backup, soos 'n 7de vak, vir as ek dalk nou in daai rigting sou gaan. Ek het dit gehad. En ek was die enigste een wat dit as 'n ekstra vak gehad het. So in die helfte van die kwartaal gaan ek na die onderwyser soos meneer, ek is soos inligting nodig. Ek moet seker ergens begin swat vir die eksamen. Hy soos het jy aardrykskunde? So dit was die eerste teken dat hierdie gaan nie 'n goeie journey wees nie. So eventually kry ek toe al my inligting en so leer ek alles wat hy gesê het ek moet leer. En ek gaan skryf my hele eksamen, en toe op 'n stadium is hulle soos, okay, ons gaan nou met die praktiese eksamen begin. Ek soos,
praktische examen. Dis nie vir my, in die examenlokaal. En hier rik hulle al die topografiese kaarte uit en jy moet metings doen en al hierdie goeders en ek soos, dis is gonna be fun. En so skryf ek op die vorige jaar se kennis wat ek wel opgedoen het, skryf ek examen. Dit het nie so goed gegaan nie, maar ek het dit gemaak en ek is soos my maag sê asseblief, rarig. Ek hier so graad 10, 11, dus ek dink rarig nie hierdie is nodig nie. En hier is die les. Wat jy begin het, sal jy klaar maak. So ek het daai vak gehad tot einde matriek, ek het hom geskryf, ek het hom deurgekom, ek het klaar gemaak wat begin het. En tot vandag toe het ek hom nog nooit gebruik nie. So, dis die eerste les. Die tweede les, wat sy gesê het, is soos, dis reg, jy is mos tiener, jy wil self keuses maak, jy wil volwassen wees, jy wil groot wees. Maar jy moet dan die gevolge van jou keuses dra. Jy kan die keuses maak, maar jy kan nie na my toe kom en soos, hey ma, probleem, sorteer gou hierdie vir my uit nie. Sy soos, jy het die keuse gemaak. Jy dra die probleem, jy hanteer die gevolge, as jy wil keuses maak, is jy groot genoeg om gevolge ook te dra. En daai ding het in my ingebrand, en in 'n sekere sin, is dit waaroor vanaand gaan. En is dit die hart van wat hier gebeur. Ek en jy het elke dag keuses wat ons moet maak. Elke dag word ons gekonfronteer met besluite wat ons moet neem. Elke dag as jy sê jy's 'n Christen, word jy gekonfronteer met sekere besluite en elke besluit het 'n gevolg. En hier is die ander ding, as jy nie 'n Christen is nie, is jy elke dag gekonfronteer met besluite en hier is die waarheid. Elke keuse het 'n gevolg. Elke keuse. Dis 'n beginsel in die Bybel. Dis 'n beginsel. Nou, jy kry 'n beginsel en ek wil dit vir jou net hier sê, is die Archimedes beginsel. Wie van julle het enige idee, wie van julle het geleer ergens die Archimedes beginsel? Enige iemand? Niemand. Great. Ons gaan vandag vir julle ekstra vak gee, die Archimedes beginsel. Hier is wat die beginsel sê. Die beginsel sê, dat die boeiende druk sal gelyk wees aan die gewig, en daarom is dit dat sekere goed kan dryf en sekere goeders nie kan dryf nie. As ek so groot klip hier sou vat en ek laat val in water, sal hy sink tot onder. Maar vat 'n paar ton boot, sit hom op die water en hy soos heel gemaklik. En hy dryf. En dit gaan oor die beginsel van dat die gewig en die drukking van onderaf is presies dieselfde, hulle kanselleer mekaar uit en daarom kan hy dryf. Dis beginsel. Dis 'n beginsel. En dis 'n beginsel of jy 'n Christen is en of jy nie 'n Christen is. Dis 'n beginsel of jy jonk is en of jy oud is. Dis 'n beginsel wat van die begin van tyd af daar was. Dis net ontdek deur die mens. En ergens het 'n ou met die naam Archimedes die beginsel uitgedink en hy het 'n briljante formule geskryf. En julle wat ingenieurs is, jy sal verstaan presies wat in daai formule aangaan en jy sal dit vir ons kan ontleed. Ek het nie idee wat dit beteken nie, maar dit is wat dit op die ouende behels. En dit is hoekom sekere bote kan dryf en klippe sink. En vir duisende jare dryf bote en sink klippe as gevolg van een beginsel. Ek en jy is gemaak om verantwoordelikheid te hê. God het ons gemaak. Aan die begin sit hy vir Adam en Eva in die tuin en hy sê, luister, hier is julle verantwoordelikheid. Hier is 'n massive verantwoordelikheid. Hy sê, julle moet baba sê, julle moet baie word, julle moet die grond bewerk en julle moet alles oor alles heers. Dis julle, maar daar's een reël, net een reël, jy mag nie van daai boom eet nie. Huge verantwoordelikheid, een reël. En die Here sê, dit is goed. Ek en jy is gemaak verantwoordelikheid. Maar die tyd waarin ons leef is so 'n ding van, jy kan besluit of jy verantwoordelik wil wees of nie. Ons leef in 'n tyd wat jy nie noodwendig, jy wil verantwoordelikheid, jy wil keuses maak, maar niemand mag jou verantwoordbaar hou, accountable hou vir jou keuses nie. Vir jou verantwoordelikheid nie. En as gevolg van dit, maak jy foute. En die beginsel wat ons vanaand gaan kyk, is iets wat in God se woord is. En hierdie luister baie mooi. Dis 'n beginsel of jy glo die Bybel is waar of nie. Dis 'n beginsel of jy Christen is of nie. Dis 'n beginsel of jy al lank 'n pad met die Here stap en of jy kort 'n pad met die Here stap en of jy glad nie 'n pad met die Here stap nie. Dis 'n beginsel of jy in Afrika bly en of jy in Saudi-Arabië bly. Dis 'n beginsel of jy oud is en of jy jonk is. Dis 'n beginsel of jy 'n man of 'n vrou is. Dis 'n beginsel, maak nie saak van ras, taal en volk nie. Dis 'n beginsel en luister baie mooi. Die ding van 'n beginsel is, dis nie goed of sleg nie. Die beginsel
in homself is niet goed of slecht nie, maar het kan gebruikt worden of voor goed of voor slecht. En hier is die catch. Die besluit lê bij jou. Niet bij mij niet. Nie bij jou ouders niet. Bij jou. Het lê bij jou. En ons gaan lees in Galasiërs. O, en ek moet seker sê wat die beginsel is. Die beginsel is, wat jy saai, sal jy oes. Wat jy saai, sal jy maai. Galasiërs 6 is waar hierdie beginsel is. Is waar Paulus hierdie beginsel uitlee. En alles gaan net een sin maak hoe dit inpas in ons thema van vanavond. En ek gaan lees vanaf vers 3. Paulus skryf hierdie brief omtrent 35 jaar nadat Jesus op die aarde was. En hy lig hierdie ding uit. Daar staan in vers 3. As iemand hom verbeel, hy is iets, maar hy is eintlik niks, bedrieg hy homself. Lieg hy vir homself. Mislei hy homself. As iemand denkt dat hy is iets, maar hy is eintlik niks, bedrieg hy homself. Dan kom ek vertel jou 'n storie. Toe ek in graad 8 was, ek kom uit die laerskool uit, ek is aangewys as die beste redenaar in die laerskool. Ek het my trofee, alles staan daar, hy het by die way gebreek en ek moes hom weer plak en weer terugvlieg vir die skool, anyway, moet nie vir hulle sê nie. So ek is aangewys as die beste redenaar en ek kom met hierdie cocky attitude in die hoërskool in en ek soos, ek gaan deelneem aan redenaars weer, ek is die beste, ek weet hoe dit werk, let's go for it. Gaan naar die juffrou toe, soos ek wil asblief inskryf, hier is my naam, en sy soos, hier is baie belangrijk reel. Jy mag nie groot blaaie heen nie, ek soek kaartjies, het moet klein wees en in jou aanpas, en ek het altyd hierdie kaartjies wat jy op my redenaars praat, ek altyd gebruik, so ek is heel on par, maar wat ek hoor en wat sy sê is nie dieselfde nie, ek hoor, sy sê, hy moet binnen in jou hand pas, en hy mag nie uitsteek nie. En ek soos, okay, dis klein, maar ek gaan dit doen. En ek gaan in hierdie beginsel, want daarna, ek het gedink, I can wing this, ek kan dit doen. En ek maak kripnotas op my een papiertjie, wat in my hand pas, vir die hele speech. En so gaan staan ek, heel vol myself, okay, dis gaan dit doen. En ek begin so praat, en ek doen my hele inleidingsprogram, en ek soos gaan alles en so, en toe ek weer op my notas kyk, en so ek soos, ek kan nie wat die woord beteken nie. So, hier is hoe my toespraak gegaan het. Ek gaan vir jou die volle ingeef. So, doe my julle inleiding en ek soos, en nou, hier is nou wat gebeur in die crowd. Oh no. Ek kan nou tot vandag onthou. En ek kan net die laaste sin onthou wat ek moet sê. Na 2 minute, na 'n minuut wat ek hier gedoen is ek soos, en Gandhi het gesê, as dit nie vir Christene was nie, was ek self 'n Christen. Dankie. En daar gaan sit ek. Waaroor my speech gaan het, kan ek tot vandag doen, en het gemaakt dat ek vir baie lang, ek intend, ek het nooit weer in die hoërskool gepraat nie, nooit weer nie. As gevolg van hierdie ding, wat ek gedink het, ek is iets, maar ek is eindelijk niks, en allemaal anders kon sien, jy is eindelijk niks. En wat Paulus hier sê is, jy dink jy is iets, maar jy is eindelijk niks, het jy moeilikheid. Daar gaan iets gebeur, jy gaan moeilikheid kry. Moe nie vir jouself lieg nie, moe nie jouself bedrieg. Moe nie dink, jy is beter dan ander mense, en hier is hoe dit van toepassing raak by ons nou is. Party van julle, en hierdie luister baie mooi beginsel, maar is nie maak die saak waar jy is met die Here nie. Dit is van toepassing vir jou, en jy het 'n sekere verantwoordelikheid, of jy diep verhouding met die Here stap, en al lank met die Here stap, en of jy nie tussen hierdie ding, en of jy glad nie in hierdie ding is nie. En hier is die ding, jy kan dink, omdat jy beter is, en omdat jy iets is, en omdat die Here al sekere goed vir jou geleer het, ek hoef jy te doen wat ek altyd gedoen het. Jy aan die ander kant, is soos, dit help nie, ek probeer nie, want as ek kyk na die ouens, dan is dit, ek gaan dit nooit daar kom nie. En jy begin jouself vergelyk met ander mense, wat ergens anders op die pad is, en as gevolg van waar hulle is, evalueer jy jouself of jy iets is en of jy niks is nie, en ergens begin jy vir jouself lief. En dan sê hy dit in die volgende vers, Galasiërs 6 vers 4, sê, laat elkeen sy eie doen en late ondersoek. Moe nie kyk na die ou langs jou nie, moe nie kyk na die ou voor jou nie, moe nie kyk na jou beste vriend nie, ondersoek jou eie doen en late. Kyk na jouself, kyk na wat van jou verwag word. As dit goed is, kan hy daarop trots wees.
sonder om dit met die van een ander te vergelijk. Hier is die fout wat mense maak. Dit help jy, ek probeer nie, ek gaan nooit voorkom nie. Ek is nie soos daai een, wie sy ouers nog altyd geld gehad het en hulle kon net voorkom nie. So wat help dit, ek probeer, ek sal dit nooit maak nie. Ach, ek hoef nie so hard te werk nie, ek is ver voor, so ek kan slaan. Ek weet, hier is my verantwoordelikheid, maar as ek nou kyk, ek staan beter as hulle, en ek staan verder. So wat, ek weet, hier is my verantwoordelikheid, maar in vergelijking met wat hulle is, ek okay. Baie christene doen juist dit. Ek ervaar iets van die Here sê, ek moet die verander, ek moet hierdie ding aanspreek, ek moet hierdie ding begin doen, ek moet hierdie ding reg kry in my lewe, maar ek het daarom al hierdie 10 goeders gedoen, en dis okay, so ek hoef nie verder te gaan nie. Ek weet die Here het die vorige keer vir my dit gesê, maar eindelijk is ek nog okay, ek het dit nie eindelijk gedoen nie, maar ek is okay, allemaal hou nog vir my, en ek het nog een plek, en ek kan nog inspraak lewer in mense se lewe, maar dit is eindelijk okay. Wat Paulus sê is, nie, kyk na jou eie doen en late, evalueer wat van jou verwag word, en dan meet jy waar jy is. Die enigste manier hoe jy vorentoe gaan, die enigste manier hoe jy aanhou groei, die enigste manier hoe jy bly verander, is om jouself te evalueer teenoor dit wat die Here van jou verwag. Nie teenoor wat ander ouens doen, en wat hulle behaal het, en wat sy sukses hulle het, of teen ander ouens soos wat net verder voor is, en daarom wil jy niks doen nie. Vers 5, elkeen sal rekenskap moet gee oor wat hy gedoen het. Jy gaan nie een dag rekenskap moet gee oor wat ek gedoen het nie. Jy gaan nie rekenskap gee oor wat jou ouers gedoen het nie. Jy gaan nie rekenskap gee oor wat jou kinders moes doen nie. Jy gaan rekenskap gee oor jou eie lewe, nie oor jou vrou nie, nie oor jou man nie, oor jou eie lewe en wat die Here van jou verwag het en hoe jy dit gedoen het. Jy gaan rekenskap moet gee oor jouself. Jy het sekere verantwoordelikhede wat ek nie het nie, en ek het sekere verantwoordelikhede wat jy nie het nie, en daarom help het nie, jy vergelyk jouself met my nie. Waar is jy, en wat verwag die Here van jou? Dan vers 7, staan daar, moenie jouself mislei nie. Met ander woorde, jy kan jouself mislei. En misleiding beteken, jy glo alleen asof dit vir jou die waarheid is. As jy alleen glo dat dit die waarheid is, is jy mislei. En dis het grootste, een van die grootste tricks van die duivel. En as ek vir jou kan sê hoeveel mense ek die laaste 2 weke mee geself het, wat mislei is en leens glo, dit verstom my. Dan vraag ek vir hulle, waar staan dit in die Bybel? Nee, hulle weet nie. As ek soos, kom ek geef jou heen, dit staan ergens in die Bybel nie, want dit is nie die waarheid. We gaan dier vrek slechte omstandighede, alles val uit mekaar uit, en as soos, so, dan vraag ek, wat denk jy Here van jou? Nee, ek denk jy Here hou niks van my. O, rare, hoekom denk jy so? Want het gaan nog altyd net slechter en slechter. So wat denk jy van die versie wat sê, dat die Here denk jy is goed genoeg, nog voordat jy gebore is, het hy jou gekies en gedink jy is goed genoeg. Jeremia 1 vers 5, wat denk jy van die vers? Denk jy dis waar? Ek weet nie, ja dis waar, want het staan in die woord van God. Wat denk jy het jou keuses te doen met waar jy nou is? Met al die verkeerde keuses wat jy gemaakt het, aanhou kies teen die wil van die Here, wat denk jy? Denk jy dit het effek, hoekom het sleg gaan met jou? Nee, is net die Here. Waar? Help jy vergelyk jy. Moenie jouself laat mislei. Moenie leuns glo nie. En dan hoor nou mooi, God laat nie met hom spot nie. Wat 'n mens saai, dit sal hy ook oes. Jy sê, net het ek sê, moenie vir jouself, moenie jouself bedrieg, nou sê, moenie jouself mislei nie. God laat nie met hom spot nie. En hier is die ding. Ons dink God is soos ons ma. Ons kan ons ma om die bos lei. God laat nie met hom spot nie. God laat hom nie kill nie. God laat nie jy game speel en soos, oh ma, jy het my gevang nie. Maar met jou ma het jy dit gedoen. Jy is soos, ma, ek het rarig nie geweer as drank op die partykie nie. Ek het net een glasie van die rooi koeldrank gedrink. En toe ek weer sien, toe dans ek op die tafels. Ek weet nie hoe dit gebeur het nie. Ek het rarig nie geweer al gaan drank wees nie. En jou ma is soos, hey, hierdie vriende van jou, kom ek gaan jou kom haal. Maar ek dink, die bank moes 'n fout gemaak het. Daar is definitief geld uit my rekening. Ek weet nie wat gebeur het nie. En ek het net my handboeke gekoop. Ai my kind, kom ek sit vir jou nog geld oor.
Ons allemaal het dit al gedoen. Maar God laat niet met hom spot. Ek onthou toe ek op hoërskool was, ons moes 'n opsommings maak van ons geskiedenis. Of was dit dalk ouderskinde? Ek weet nie, dalk is dit deel van die ouderskinde. En ek het geweet, die onderwyser sê ek gaan ergens hierdie week check. En toe die dag weet ek, soos hier is die laaste dag, hy gaan ons opsomming sê, en daai tyd jy nog pak slaag gekry, jylle weet nie wat dit is nie, daai tyd jy nog pak slaag gekry, en dit was legit, en jy moes jou pauze, en dit was seer en alles. Maar daai dag was ek besonder siek toe ek wakker word, besonder. En ek sê soos, maar, ek voel rarig lekker nie. En ek sit my grootste droepie oor op, soos jy kry, jy weet, in Shrek en hy kat, is, ek voel nie lekker nie. En my ma sê, Lee money, is ook okay, reaksie. Yes. Ek het al gevoel. Maar God sê, moet jou self mislei nie. Moet nie vir jou self lieg nie. God laat nie met hom spot nie. Sien, ek en jy denk, ons kan games speel met God. En ons gaan hom voel. Ons kan leef soos ons wil, ons kan sê ons glo, maar ons leef soos 'n ongelowige, en ons doen niks wat hy vir ons sê ons moet doen nie, en daar gebeur geen geestelike groei in ons nie, en daar gebeur geen geestelike verandering nie, maar ons kan God voel, en hy gaan dit nie eintlik agterkom nie. Ons kan leef soos ons wil elke week, en ons doen wat ons wil, maak nie saak wat sy woord sê, en wat hy in, deur sy gees in ons hart sit nie, solank ons net Sondag in die kerk is, en net bid, Here, U is goed, en net ons hande opsteek, en saam sing, was alles weer fijn. Ons kom kerk toe, en ons bring ons emmers vol sonde, en ons kom hier, ons is jammer, en ons gooi ons emmers hier leeg, en ons weer leeg vir die nieuwe week, om hulle weer vol te maak. Ons denk, ons kan aanhou die verkeerde ding doen, omdat as die vorige keer nie uitgevang is, nie sal ons nie weer uitgevang word nie. Praat met die ou na die dag, en hy en sy meisie slaap gereeld saam, en nie is wat hy doen, elke keer na het hulle saam geslaap, en hy sê soos, Here, asseblief, net laat sy swanger word, amen. Dis mislei. Here, ek gaan net hierdie een keer geld vat, maar dis die laaste keer, en dan sal ek het volgende week weer terugbetaal. Ga net een keer lieg, is okay. Sien, ons speel hierdie game, en ons soos, ek moet net nie op 'n saterdag aand doodgaan. Want dan was ek nog nie by die kerk nie. Maar 'n sondag aand is beter, want dan kon ek twee keer by die kerk gewees. Of hang het oor die week gelyk, dan kon ek twee keer wees, en dan voel ek goed oor myself, en die Here sal niks weet nie. Die Bybel sê, God laat nie met hom spot nie. Wat 'n mens saai, dit sal jy oes. Kyk mooi, daar staan nie, wat 'n mens saai, dit sal jy oes, behalwe as jy om vergifnis vra nie. Daar staan nie, jy sal nie, solank jy net elke sondag in die kerk is nie. Daar staan nie, dat jy kan lees as jy wil, jy wat die mens saai, dit sal jy net oes, solank jy net so twee keer week, net gou jou Bybel weer lees, en net weer beter voel oor jouself nie. Jy moet weet, daar is 'n verbinding tussen jou toekoms en die huidige. En ons dink ons kan God voel, omdat môre niks gebring het nie, en gister niks gebring het nie, sal oormôre seker definitief nie iets bring. Maar ek en jy is besig om te saai, en te saai, en te saai, en te saai, en dan sê vers 8, ek gaan te veel opgooi nie, wie op die akker van sy sondige natuur saai, sal van die sondige natuur dood en verderf oes. Maar wie op die akker van die gees, heilige gees saai, sal van die gees ewige lewe oes. Miskien vind jy jouself in 'n posisie nou, en jy kan nie verstaan, hoekom is jy daar nie. Miskien het jy oor jare gesaai. Here, ek kan nie verstaan nie, asseblief verander net hierdie ding. Ek kan nie verstaan, dat ek so baie skuld het nie. Asseblief verander net alles hierdie. Ek bid vir 'n wonderwerk, dat iemand net al die geld in my rekening sal inbetaal. Here, ek kan nie glo, ek kan nie verstaan dat ek en my kinders nie eindelik 'n verhouding het nie. Ek weet ek het al die jare gewerk en ek was nooit daar vir hulle nie. Ek weet dit weer, maar u kan in 'n instant dit mos verander.
Here, ek weet ek groei nie soveel soos ek moet nie en my lewe gaan nie so vorentoe nie, maar ek is nou hierso. Kan ons dit nie nou vinnig verander nie? Here, ek weet ek het 30 jaar opgemors, maar kan ons nie in 30 minute gou alles verander nie? Ek weet ek nooit my verantwoordelikheid nagekom nie, maar Pieter, kan ons net in die week 'n afspraak met jou maak, sodat ons net gou kan praat en dan bid jy vir ons kinders en dan moet alles fyn wees. Dis beginsel. Wat jy saai, gaan jy oes. Die beginsel is nie sleg nie. Die beginsel is ook nie goed nie. Dis 'n beginsel en jy kan het gebruik vir of goed of vir sleg. En hier is die ding, hier is die groot ding. Te veel mense, ergens in hulle lewe, bid 'n gebed, ergens op 'n kamp, ek is bang ek gaan hel toe, so ek moet net gou bid, so ek bid net hierdie Here Jesus, asseblief vergewe my, asseblief, ek wil net 'n free ticket hemel toe hê, maar hoe ek leef, bepaal ek. En dan gaan dit alles onder die skyn waarvoor ons laas week gepraat, die skyn van Christendom, die skyn van godsdienst doen, ek gaan leef soos wat ek wil, daar gaan geen verandering kom nie, as u iets op my hart druk wat ek moet doen, ek sit in sonnig in die kerk en iets druk die hele tyd op my hart, en ek kan nie verstaan nie, kom ek gaan nie dit verander nie, ek gaan net aanhou dit doen, en net dit ignoreer, ergens sal alles fyn wees. Ja, ek weet, dis nou varsity, maar dis varsity, dis die tyd van my lewe, wat allemaal dit doen, en wat ons allemaal kan gaan soos ons wil, ons sal na varsity net weer alles uitsorteer, dit is net 'n fase van my lewe. God, laat nie met ons spot, en hier is waar jy is, jy het een van twee keuses wat jy kan doen, met die situasie waar jy nou is. Jy kan of iemand blameer, of jy kan verantwoordelikheid vat vir dit wat jou verantwoordelikheid is. Ons is goed om te bly. Ja, maar as my pa net so ryk was, dan sou alles anders gelyk het. Ja, maar as ek net met haar getroud was en nie met haar nie, dan was dit 'n ander storie. As ek net daai werk gehad het. Ja, maar as ek net daai kursus geswat het. Ja, maar as ek net dit gedoen. Ja, maar as sy net eintlik daar was. Ja, maar as hy net eintlik daar was. En ons kan allemaal blameer, en ons is baie goed daarin. En weet jy waar dit begin? In Genesis 3. Genesis 3, kom ek lees vir julle. Adam en Eva sonde, Genesis 3, 11. Die Here God vra toe, want hier is waar, hy sien vir Adam hulle skaal en alles, en hier God vra vir Adam, hy vra vir hom, die Here God vra toe, hoe het jy te wete gekom dat jy kaal is? Het jy toch nie van die boom geëet, waarvan ek jou verbied het om te eet nie? Wat sê vir my Adam? En Adam antwoord hom, ja, dit was ek. Ek het geëet van die boom waarvan ek nie mag nie. Ek vat volle verantwoordelikheid vir my dade. Doen met my soos jy wil, maar los vir Eva uit. Sy is onskuldig. Nou hier is die ding. As jy nie verstaan hoe kom die ander lag nie, is dit omdat jy nie jou Bybel lees nie. Want dit staan nie in die Bybel nie. En hier is die eindelike vers. Hier is eindelik wat aan. Hoe sal dit anders tegelijk het as Adam net verantwoordelikheid gevat soos, ja Here, dit was ek. Doen met my soos wat jy wil. Hoe sou geskiedenis anders te gelyk. Maar nee. In plaas van om te fokus op sy verantwoordelikheid, wat doen hy? Hy blameer. Hier is wat hy sê, die mense het geantwoord. Die vrou wat u vir my gegee het, om my by te staan, sy het van die boomse vrugte geëet. En ek het geëet. Here, eintlik is daai vrou wat u vir my gegee het. Dit was eintlik ek en u en die diere en alles was fyn, maar u het te besluit om 'n vrou vir my te gee. U het my laat slaap, u het 'n been gevat en toe maak u haar en u bring haar. Dis eintlik haar skuld, ek dink u en sy moet eintlik uitsorteer. Ons almal doen dit. Ja, maar is eintlik my baas. Is eintlik my baas. As hy net 'n ander mens was en net my meer vertrou het, dan sou dit anders te gelyk het. Dit is eintlik my vrou, dit is eintlik my kinders, dit is eintlik my ma, dit is eintlik my verlede, dit is eintlik my ouers. En ons kan kies of ons blameer, of ons vat verantwoordelikheid. Hier is die ding, as jy nie verantwoordelikheid vat, dit skep altyd konflik, altyd. Jy moet besluit wat jy gaan doen. Vat jou raamwerk en trek 'n groot sirkel daar. Ergens, op jou raamwerk op 'n blaai, wat ook al, trek 'n groot sirkel. En dan in hierdie sirkel, dan snij jy soos 'n stikkie koek uit, soos 'n pie chart. Ok, jy snij 'n stikkie koek daai. En daai stikkie koek is jou verantwoordelikheid, afhangend van jou situasie, as jy miskien nou jy kyk na jou punte, wat die afgelope kwartaal uitgekom het,
Wat is jou, die grootte van die stukkie koek is wat jou verantwoordelijkheid is. Die rest is jou ma's skuld en jou pa's skuld en jou onderwijzer's skuld en die school skuld en jou baas' skuld en alles. Trek net een stripje van wat is jou verantwoordelijkheid. En nou is partij van julle, gaan jy dit teken, dan sien jou langs my. Is okay, doen dit aan jou kop. En hier is dan jou keuse. Jy kan of naar die groot deel afhangen. Misschien is jouw deel baie klein. Jy kan amper nie sien dat jy deel het nie. En 99% is eindelijk jou vrouse skuld. Of 99% is eindelijk jou baas' skuld. Ek wil jy met focus op die 1%. Jou percentage. Jou verantwoordelijkheid. As jy die hele tijd gaan focus op die ander persoon se verantwoordelijkheid, gaan jy altijd hulle blameer. Ja, maar as hulle dit gesê. Ja, as hulle dit gedoen het. Maar as jy gaan focus op jou verantwoordelijkheid, hoor mooi, en jou meet in jouself, en jou meet in wat die Heere van jou verwag op hierdie oomblik, gaan jy voor en toe gaan, en jy gaan verander. Ja, ek weet, my baas was onregverdig, en hy het op my geskree, maar eindelijk was dit nie die beste werk wat ek kon doen. Ja, ek weet, my vrou is moeg vir my, maar eindelijk, kom ek elke aand grampie by die huis, en ek denk ek moet dit anders doen. Ja, die onderwijzer het nogal streng gemerk, maar eindelijk het ek baie meer tyd by my vrienden spandeer, en eindelijk die tyd wat ek moes leer. Ja, die bank het miskien een misfout gemaakt, maar ek het gekies om die lening uit te neem. Ja, die kinders het een nieuwe dimensie in ons huwelik gesit, maar anders het ek gekies dat hulle belangriker word as my man. Ja, ek weet, my kinders wil die tieners, my tieners wil nie eindelijk luister nie, maar ergens het ek gekies om nooit daar te wees vir wanneer hulle my nodig het. Ja, ek weet, my vernoot in die besigheid was nie eindelijk eerlijk nie, maar ek het sekere dinge gesien en dit maar net laat voorbij gaan. Hoor mooi, as jy wil sien verandering gebeur in jou leven, dan moet jy die regte ding doen. En miskien die regte ding vir jou is om te begin saai op die regte plek met die regte saai. Oor wat sê vers 9, Galasiërs 6, 9 sê, laat ons dan nie moeg word om goed te doen nie. Want as ons nie verslap nie, as ons nie ophou nie, sal ons op die bestemde, en dan sal haar woordjie, tyd. Sal ons op die bestemde tyd ook die oes insamel. Sien, die teenoorgestelde is ook waar. Miskien het jy die hele tyd negatieve goed gesaai, en nou sit jy in een gemors, en niks is soos wat het moet wees nie. Miskien die beste ding wat jy nou kan doen, is om te kyk, wat is jou verantwoordelikheid? Te vra, Here, wat is die een ding wat jy wil hê? Wat is die een trappie wat ek moet gee? Wat is die een tree wat ek moet gee? Wat is die een ding wat jy van my verwag? En jy fokus op dit, en jy doen dit, en jy evalueer jouself teen dit, jy is een tree verder, en morgen vraag jy weer, en die Heere druk iets op jou hart, en jy doen dit, of jy hou op om dit te doen, en jy gaan aan, en op die bestemde tyd, sal jy die oes insam. Dis tyd. Moet nie moeg word om goed te doen. Moet nie moeg word om te doen dit wat die Heere op jou hart druk nie. Moet nie moeg word om gehoorsaam te wees nie. Moet nie moeg wees om die tawe kools te maak so dat jy kan verander nie. Want op die bestemde tyd sal jy wees waar jy gedroom het, jy wil wees. Maar het vat tyd. Geestelike groei is tree vir tree vir tree. Het is nie jumps. Wat is die klein dingetjie wat jy nou moet doen? Hier is wat baie mense sê. Ja, maar as ek net eers in die posiesie is, dan sal ek groot goed doen vir Here. Rare? Nee, jy sal nie. Kan hier jou vertrouw met wat hy nou vir jou gee? Dit is beginsel, ander beginsel in die Bybel. Dat as jy betrouwbaar is met die klein dinge, dan sal jy ook betrouwbaar wees met die groot dinge. God wil kyk hoe betrouwbaar is jy in die klein dinge, voordat hy vir jou groot dinge gee. Doen jy die klein dingetjies wat God van jou verwag? Is daar verandering besig om te gebeur? Of is jy precies diezelfde? 2 Korintiërs 13, 5 sê, een vertaling sê so mooi, toets jouself. Toets jouself of jy in die geloof is. En as jy nie die toets deurkom nie, doen iets daaraan. Doen iets daaraan.
Of je kan nie blameer, ja, maar dis die dominee se skuld, ja, maar dis daai een se skuld, ja, maar dis daai een, jy kan blameer, of jy kan fokus op jou verantwoordelikheid. Hier is wat die Here vir my sê, dis moeilik, dis taf, maar ek gaan dit doen. Daar is egter een plek, en hier kan ek gou vir 'n oomblik met almal wat onder 25 is gesels. Almal wat bo 40 is, sou die volgende vir jou, gaan die volgende vir jou sê. Dit wat Petrus sê, is waar. Is waar. En miskien is hulle op 'n plek, want hulle het gedink, nee, daar is nog tyd. Nee, ek is slim genoeg. I can wing this. En as hulle met jou, jy gaan sit en koffie drink met iemand wat bo 40 is, gaan hulle vir jou die volgende sê, almal onder 25, dis waar. Doen dit. Praat ek die waarheid? En party van hulle sal sê, ek wens iemand het dit vir my gesê, toe ek jou ouderdom was. Kan ek vir 'n oomblik praat met almal wat bo 40 is, wat dit sou sê? Iemand het dit vir jou gesê. Maar jy gedink, nee, ek is nog jong. Daar is nog tyd. I can win this. Ek kan die game speel. Ek werk met my ma, ek werk met my vrou, ek kan die game speel. Dat is een plek, en ek wil hiermee afsluit, waar hierdie beginsel nie geld. Een plek. Jy kan soveel goeie goed doen, en soveel goeie saad saai, en soveel die regte ding as wat jy wil, hoor mooi wat ek nou vir jou sê. Jy kan elke dag by die kerk wees. Jy kan deel wees van elke bediening by die kerk. Jy kan al die versies van die Bybel uit jou kop ken. Jy kan elke dag jou Bybel lees. Jy kan elke dag uitreik na mense toe. Jy kan elke dag 'n ou tannie oor die straat help. Jy kan elke dag vir die armes geld gee. Jy kan elke dag iemand ondersteun en bemoedig. Jy kan elke dag goed wees vir iemand. Jy kan elke dag die regte ding op die regte tyd sê. Jy kan elke dag geduldig wees. Jy kan elke Sondag in die kerk sit. Jy kan die perfekte man vir jou vrou wees. Jy kan die perfekte vrou vir jou man wees. Jy kan die perfekte tiener wees elke dag. Jy kan al hierdie goeie goed doen en doen en doen en doen. En jy sal nooit hemel toe gaan. Want al die beste goed wat jy kan doen is nie goed genoeg nie. Daar is net een manier, net een, om 'n ewigheid saam met 'n goeie en 'n liefdevolle God te spandeer. En hier's die ding, dit het niks te doen met wat jy doen nie. En dit het alles te doen met wat Jesus Christus reeds gedoen het. Aan 'n kruis op Golgotha vir jou en vir my nog voordat ons bewus was van hierdie beginsel. God het sy beste seun gegee, sy enigste seun, sy beste vir jou en vir my. En hy het 'n perfekte lewe kom leef, sonder enige sonde, sonder enige verkeerde ding. En hy is vermoor en aan 'n kruis vasgeslaan, en hy het gesterf aan 'n kruis, en die Bybel sê dat al jou en my sonde, en by the way, die Bybel sê dat jou beste dade, jou beste goeders, jou beste voetjie wat jy kan voorsit, is disgusting voor die Heilige God. Dis nie goed genoeg nie. En hy vat al jou sleg en al jou verkeerde goed en hy laai dit op die Here Jesus Christus. En God, die Vader, deel met al daai verkeer. En hy draai sy rug op sonde. En hy verwerp sy eie seun in jou en in my plek.
En Jesus sterf en na 3 dae, omdat het een goed genoeg offer was om te betaal vir allemaal se sonde, staan hy op uit die dood. En hy maak het moontlik dat ek en jy een manier kan kry om een verhouding met die Vader te hê. En al wat het vat is dat jy moet kom en sê, Heer Jesus, hier is ek met al my staf, met al my goeie goed en al my slegte goed, met al my verlede en al my gemors waarin ek nou is, as gevolg van al die verkeerde keuses wat ek is, gemaak het. En ek lê myself voor u neer, en ek glo dat dit wat u gedoen het was genoeg. Ek glo, Heer Jesus, dat u het uit die dood het opgestaan. En hier is die ding, ek kom maak u Heere van my leven, ek kom bely met my mond dat u is Heere van my leven. Ek sit u in beheer en u bepaal hoe ek moet leven. Ek bid nie net 'n gebedjie en leef soos wat ek wil nie. Ek kom en ek buig die knie voor u en ek erken u is in beheer. En daar is absoluut niks wat ek kan doen, geen saai wat ek kan saai om 'n ewigheid saam met u te oes nie. Dit wat God gesaai het, sy seep, is goed genoeg. Ek en jy moet dit kies. Hy gee dit vir jou. Jy kan daarvoor werk. Jy kan nie daarvoor werk. Hy gee dit. Bedryf van jy sit hier en jy evalueer hoe goed jy is aan ander mense. Dis ok, ek nog tyd. Ek kan nog my waarsheid die lewe geniet. Ek is dam nie so sleg soos daai ouens nie. Ek drink dam nie so baie soos daai ouens. Ek is dan meer as hulle in die kerk. Ek sal ok wees. Mens, nie jouself mislei nie. Nie jouself mislei nie. As jy dit saai, sal jy dood en verderf oes, en sal jy ewigheid sonder God wees. Kan jy dit beloof? Nie omdat ek sê nie, omdat die Bybel dit sê. Nie net omdat die Bybel dit sê nie, omdat Jesus dit sê. Waar is jy? Waar is jy? Speel jy die game en probeer God voel? Hy sien deur jou, maar weet jy wat? Ten spyte van dat hy deur jou sien, is sy hart van, wil jy nie kom nie? Wil jy net kom? Wil jy nie net die knie buig en besef, dat jy het my nodig? Wil jy nie net sien, dat die kruis is iets wat ek verander het in lewe? Wil jy nie jou aan jou knie buig en my beheer sit? Jy het een sleg genoeg job van jou eie leven gedoen. Ek weet, ek is nie perfect. Ek weet, ek het baie fout. Ek weet, ek is op die journey net soos jy, om te groei en die Heere wys vir my, elke dag nog iets. Petrie, jy is ongeduldig met jou vrou, jy moet dit verander. Petrie, jy kan nie net op hierdie focus, nie focus op my. Peter gaan sê vir die persoon, jy is jammer. En soos ek die tree gee, is die amazing ding van die Heilige Geest, hy verander my om meer en meer soos Jesus te lyk. Maar saam met dit weet ek, ek weet dat ek weet, dit is nie hoekom ek hemel toe gaan. Ja, jy kan weet, jy moet weet. Ek weet, dat ek weet, dat ek weet, dat as ek iets so oorkom, gaan ek 'n ewigheid saam met God spandeer. Omdat ek ergens in my verlede, in my matriekjaar gekies het, Here, ek kies vir U. En ek maak U Here van my lewe. Ek aanvaar dit wat U gedoen het, was genoeg en daar's absoluut niks wat ek kan bydra nie. Niks. Maar daar's iets binne my om meer en meer soos U te wees. En om meer soos hy te lyk, en meer soos hy op te tree. Want hy wil my gebruik,
En hij wil jou gebruiken. Maar het begint bij hom. Waar is jij? Vader, ik weet, hier sit vanaand mense. En hulle sê al die regte goedes, en hulle sê hulle glo, hulle ken al die antwoorde. Maar eindelijk is hulle besig om een game met u te speel. En hulle dink, hulle kan u voel, en hulle dink, hulle kan u spot, en hulle dink, hulle is slimmer as u, en hulle dink, daar is nog tyd. Wil u nie die liefde aan hulle openbaar, en net hulle trek na u toe? Ek het laatst week een dochterkie begrawe van 12 jaar, as hy die keuse gemaakt. Waar is jy? As jy vanavond hier sit, en jy soos, I need to make that choice, ek moet die keuse maak, ek moet kies vir hom, en ek moet hom, Jesus Christus, in beheer van my leven sit, nou is jou kans, nou is jou geleent. Ek wil met jou hand opsteek, en ek wil soms met jou bid. Ek sien jou hande, ek sien jou hande. Die Bybel sê dat as jy met jou mond bely dat Jesus is Here, die een wat in beheer is van jou leven, en met jou hart glo dat God hom uit die dood het opgewek het, sal jy gered word. Dis wat die Bybel sê. Misschien die beste ding wat jy nou kan doen. Om sê, Here Jesus, ek maak u Here van my leven. Ek verklaar, ek bely met my mond, u is Here. En ek glo met my hart, dat u het opstaan het doen. Misschien moet jy dit nou in jou eie woorde vir hom sê. En dan as van julle ander, jy sit op een plek, jy is bezig om te oes, en jy weet hoe dit voor en toe gaan lyk. Jy weet hoe gaan jy uit hierdie gemors kom, jy weet nie, hoe gaan jy hierdie situasie verander. As het jy is, wil ek graag vir jou bid, en ek wil vir jou bid, die Bybel sê, as jy wysheid kort kom, moet jy dit vraag van die Here, en hy sal het vir jou gee. En as het jy is, wil jy nie opstaan, ek wil vir jou bid. Ek wil die Here sy wysheid en sy seën oor jou bid. As het jy is, staan nou, ek wil graag vir jou bid. Vader, u weet hoekom elke van hierdie mense staan. U weet in wat sy situasie hulle is. U weet waar hulle besig is om te oes, as gevolg van keuses en besluite wat hulle geneem het. Alhoewel u hart was om te bly verander, om meer soos u te word. Ek bid Vader, dat u vir hulle duidelik sal wys, wat is hulle verantwoordelikheid, en wat is die ding wat hulle moet doen. En ek bid dat u vir hulle boldness en guts sal gee, om daai tree te gee. Ek bid Vader dat u vir hulle wysheid sal gee. U sê dat u is die een wat wysheid gee. Spreuke sê uit u mond uit kom wysheid en insig. Ek bid dat u met hulle sal praat deur die Gees en vir hulle spesifiek sal wys. Wat is die een tree wat hulle nou moet gee? Ek bid dat hulle sal oortuig wees van u liefde ten spyte van. In Jesus naam. Amen.